Goeiedag vriende, dis so lekker om saam met jou te kuier. Dis dag 3 in week 2 in ons dagstukkie reeks Impak hier by Dr. Soutenroete en ons kyk na die belangrikste grootste vraag wat jy in jou lewe moet antwoord. Wie is Jesus? Ons kyk na wat die Hebreërs skryf in hoofstuk 1 sodat ek en jy kan groei in ons persoonlike kennis van wie Jesus is. En jy gaan sien baie in Hebreërs 1 word daar verwys na engele en dis asof engele deenoor die seun gesit word Jesus. En ons gaan so 'n bietjie vandag oor dit gesels. Ons lees saam Hebreërs 1 vers 5 en 6. Want aan wie van die engele het hy, dit is God, ooit gesê: "U is my seun," vandag het hy dit gegeneer. En weer, "Ek sal hom 'n vader wees en hy sal vir my 'n seun wees." En wanneer hy, dit is God, weer die eerstgeborene, dis die seun Jesus in die wêreld inbring, sê hy en al die engele van God moet hom aanbid. Miskien sal dit my aan jou help as ons eers 'n metafoor skep vir ons verdere gesels oor engele en die seën. Dink jou in, jy gee vir jou kind 'n baie spesiale geskenk. Jy draai dit baie mooi toe en dan gee jy dit vir jou kind en jy's opgewonde om te sien hoe jou kind hierdie geskenk gaan oopmaak. En hy doen, hy haal die geskenkpapier af, haal die geskenk uit, vat dit en sit dit eenkant en dan begin hy met die geskenkpapier speel. Dit was nie die doel van die papier nie. Die papier was om vir ons die geskenk te bring, vir jou kind die geskenk te bring. Hou dit in gedagte en dan gesels ons oor engele. Die Jode het geglo dat dit wat ons, ek en jy nou die Ou Testament noem, dat dit deur God gegee is vir Moses, vir Moses die wet, profete, dis deur God gegee, maar dit het deur engele na mense toe gekom. Dis wat die Jode geglo het. So met anderwoorde die hele Ou Testament, die hele Ou verbond was van God af deur engele. En die doel van hierdie Ou verbond was soos geskenk papier om 'n geskenk na ons toe te bring. God het 'n familie met die eerste verbond geskep sodat hy self mens kon word in daai familie en kon kom doen in hierdie wêreld wat net hy kon doen. So die doel van die engele was om ons te bring by die geskenk. En dis hoekom toe die geskenk kom, toe die eerstgeborene kom toe God mens word, toe aanbid die engele hom want hulle het geweet dit was hulle doel om iets te bring iets wat wonderlik is maar soos geskenkpapier om ons by die geskenk te bring hoe hardseer sal dit wees en dis een van die punt wat die Hebreë skrywe maak as mense dan nou by die geskenk gekom het God het nou mens geword ons leer Jesus ken en dan begin ons nou speel met die met die geskenkpapier die wet en die engele en al die goed Hoe wonderlik ek en jy dat ons nou by die geskenk gekom het ons wat in Jesus glo. Dit was die doel van die eeue, dit was die doel van die engele, dit was die doel van die eerste verbond in die Ou Testament. En dis hoekom die Hebreërs skrywer oor en oor die Ou Testament aanhaal. Want dis wat in die Ou Testament gegee is wat ons heenwys na wanneer die geskenk sou kom. Maar hoe wonderlik nou vir my en jou, die geskenk het gekom en ons ken hom, dis Jesus. En daarom kan ons nou groei in ons kennis van wie God is en wie Jesus is. So ek hoop dit help jou om 'n bietjie te verstaan hoekom daar die hele tyd gepraat word oor engele, want dit wat deur engele gegee is het eintlik die pad voorberei vir wanneer die groot geskenk sou kom en dis Jesus. En vriende twee van die dinge wat die Hebreë skrywer hier aanhaal, twee dele uit die Ou Testament is baie belangrik, kernbelangrik as ons wil weet wat die eerste gelowiges geglo het oor wie Jesus is. Hy haal Psalm 2 vers 7 aan waar God vir die koning sê: "Jy is my seun, vandag het ek jou geëren." En hy haal ehm um, 2 Samuel 7 vers 14 aan waar God vir Dawid, koning Dawid sê: "Een van jou seuns gaan vir altyd heers." ek sou forme van vader wees. Hy sal vir my 'n seun wees. Een van die kerndinge wat die eerste gelowiges geglo het oor wie Jesus is, is hy is daai koning wat God vir Dawid beloof het. As Petrus die eerste preek oor Jesus preek en dit is opgeteken in Handelinge 2, sê hy Dawid was 'n profeet. En wat het hom 'n profeet gemaak? Hierdie belofte wat God vir hom gegee het. En hier is ek en jy nou Ons is by die geskenk. Jesus is hierdie wêreld se koning en ek en jy het die voorreg om hom te ken en in sy koningskap vind ons ook die doel van ons lewens. Ons gesels môre verder.